Nisboere word met trots geborg deur Laeveld Agrochem en JAC Motors. Blomme was nog altyd 'n groot liefde van ons familie. My ma het altyd die inheemse blomme waarvan sy mal was in haar tuin geplant en dit begin lewer in klein bossies aan die lokale padstal hier rondom ons. Maar ons besigheid het regtig begin toe ons die aandag gekry het van Woolworths in 1999 met ons Blushing Brides en van toe af het die besigheid regtig ontstaan. Ons het eerste hektare aangeplant en dis nou al 26 jaar later. En ons loop nog sterk. Inheemse blomme is gewoonlik in die Suid-Afrikaanse konteks goed soos proteas en fynbos en erikas en restios, riete. Dis 'n baie moeilike ding om te groei in Suid-Afrika, want elke ding het 'n spesifieke plekkie wat hy mal is oor. So om hierdie plante kommersieel te begin boer, het baie mense al vir baie jare, kom ons sê die laaste 50 jaar, baie hard gewerk om hierdie plante te ontwikkel na 'n kommersiële vlak. Meer stele op 'n bos, langer stele, groter koppe, natuurlik plaag en siekte weerstand is ook baie belangrik. As dit kom by blomme, is daar nie eintlik aanvraag vir organiese produk nie, want dit is nou nie iets wat jy eet of binne jou lyf sit nie, maar vir ons is dit baie belangrik om so ver as moontlik natuurlik die blomme te bedryf. Van swamdoders tot plaagbeheer waar jy roof insekte vrylaat of jy plant cover crops met blommetjies wat die roof insekte nader roep. By bemesting raak dit 'n bietjie moeiliker, want jy moet baie spesifiek gee wat die plant benodig, maar hoendermis elke nou en dan help die plant baie. Dis eintlik 'n antwoord wat my vrou moet antwoord, want sy is ons hoofontwerper, maar jy begin met die hoofblom wat in seisoen is en dan bou jy daar rondom. Dit gaan alles oor balans, hard en sag, helder, donker, fyn of groot blomme. Dan is aanpasbaarheid ook belangrik, want ons werk hier met blomme wat in en uit seisoen uitgaan en jy moet die hele tyd iets anders kan insit en moet kan werk in dieselfde bos. En ook mense raak moeg om aan mekaar dieselfde bos te koop. So jy wil hom altyd refresh en dat mense 'n spelletjie 2 weke later koop wat net so goed lyk of alhoewel 'n klein bietjie anders as 2 weke terug. Sertifiserings wat ons het vir die plaas is onder andere Woolworths se eie Farming for the Future wat fokus op sustainability. Dan ook soos baie plase wat uitvoer moet jy toedoen aan Global Gap. Ons doen ook toe aan Global Gap Environmental. Eintlik het ons gister platinum gekry vir daai inspeksie. En ook om in ons werkers se belange uit te sien, moet ons ook behoort aan CISA. Baie van ons werkers is nou al hier vir hulle derde generasie. Hulle het saam met die besigheid opgekom en hulle verstaan en is lief vir die blomme net soos ons. 70% van die mense wat hier werk is vrouens. Die mans gewoonlik gaan in die veld en hulle pluk die blomme en bring dit in en dan het ons 'n goeie span bossiemakers hierso wat alles in mekaar sit vir ons. As die blom van die land af kom, dan gee ons vir hom so 'n ligte fungicide, net om seker te maak geen swamme kom in die pakstore in nie. Ons haal dan ook die blare af sodat jy mooi skoon steel het vir die bloemis. Dan bou hulle die bossie rondom die blom op. Hy word toegedraai in papier, reguit in water in. En dit is vir ons baie belangrik om so gou as moontlik by die kliënt uit te kom. So hierdie bossie gaan dan vanaand na die distribution center in die Kaap in en môreoggend is hy op die rak. En die hele tyd behou ons 'n temperatuur van 4 grade. So ons kyk altyd oor see wat die mense daar doen, wat hulle werk baie duur is, maar jy moet ook maar besluit wat die beste vir jou werk. Daar's altyd nuwe apps en nuwe goed wat jou boerdery behoort makliker te maak, maar om eerlik te wees, baie van dit is ook maar net fly by night. Jy kies maar een wat vir jou langtermyn kan werk. Maar die beste ding is maar om in die land te kom en self te sien wat daar aangaan. Ons persoonlike visie is om altyd innoverend te wees, mooi blomme te kweek en mooi bossies te maak. Maar om op 'n groter globale visie is dat meer mense begin kyk na fynbos as 'n elke dag blom, nie 'n spesiale blom nie. Soos in Suid-Afrika is byvoorbeeld Moedersdag is proteas 'n goeie geskenk om te gee, maar as ek kom by Holland gaan almal nog reguit na rose toe of lelies of so. Ons voel dis belangrik om internasionaal bewusmaking van Suid-Afrikaanse blomme prioriteit te maak. As jy daaraan dink om te begin blomme boer, is dit belangrik om eers deur jou plaas deur te stap, in die berge, in die veld, kyk wat pas daar. En dis jou beginpunt om te weet wat om aan te plant. Maar blomme is ongelooflik sensitief. Hulle vrek vir geen rede nie. En vir al die redes op die lys. So jy kan nie emosioneel attached raak aan jou bossies ook nie, want eendag lewe hulle, eendag is hulle dood en jy moet maar net nuwes plant. So dit is 'n moeilike besigheid, maar dit is ook een van die mees eklektiese besigheid, want jy boer met soveel verskillende goed, soveel mooi opsies. Nisboere word met trots geborg deur Laeveld Agrochem en JAC Motors.